terugkeer na die woord van die Here vanmôre. Vol vertroue dat God se woord met die hart van spreek. Ek wil hê dat u met stappe weer so die Heilige Gees vanmôre begin op 'n onderwerp wat die kerk nie maklik sluk vanoggend kou en sluk nie. My tema vanmôre is tot die dood toe. Tot die dood toe. Ons lees in Openbaring 12 vers 11 tot 13. Openbaring 12 vers 11 tot 13. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En hulle tot die dood toe. Hoor weer. En hulle tot die dood toe hulle lewe nie liefgehad nie. Daarom wees verheug o hemele en die wat daarin woon, weer die bewoners van die aarde en die see, want die duivel het na julle neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. In vers 13, en toe die draak sien, dat hy neergewerp is, maar baie mooi, neergewerp is, nie nog gaan word, nie. Op die aarde het die vrou het hy die vrou vervolg, wat die seentjie gebaar het. Nou hierdie laaste vers gedeelte het ek laas sondag 'n bietjie aangeraak, wees die vrou die kerk, want die Christus identiteit, elke ou wat jy na die Here toe lei, het die identiteit van Christus, en hy is agter daardie vrou wat geboorte skenk. Wat se geboorte skenk jy? Jy skenk aan Christus identiteit. En hierdie wêreld en die duivel wil dit vernietig wat binne in jou in wording is. Dis wat Galasiërs hoofstuk 4 vers 19 sê. Waar Paulus verklaar, ek is in barensnood totdat Christus in julle gestalte verkry. Met ander woorde, die groei van Christus binne in jou, dis waar die duivel agter is. Nie na jou nie, na die Christus binne in jou. Want as hy daardie gedeelte in die hande kry, die Christus in jou in die hande kry, dan het hy jou oorwin. Hoor baie mooi, ons kyk na die woord van die Here. Daar is 'n verskil, wil jy met baie mooi oplet, daar is 'n verskil tussen om God te dien, omdat jy altyd net die goedheid van God wil ervaar, en as dit met jou sleg gaan, of te goed gaan met jou, dan vergeet jy die genade en die liefde van God. En om God lief te hê tot die dood toe. Daar's 'n groot verskil. Die kerk se vol mense het 'n bless my klap. Solank dit met hulle goed gaan, is hulle daar. Maar die oomblik wanneer die storm kom, dan wyk hulle geloof. Die oomblik wanneer voorspoed kom, dan vergeet hulle van God. Dis waar die meeste van ons probleme lê vandag. Omdat ons God vergeet in tyd van moeilike dae en ook in die dae van die goedheid van die Here. En die verskil vanmôre is hier, hoe dien jy God? Dien jy God as gevolg van jou emosionele ervarings of dien jy God omdat jy jou lewe tot die dood toe nie liefhet nie? Dit maak 'n groot verskil. Tot die dood toe nie liefhet nie. Hoor wat sê 2 Timoteus hoofstuk 3 vers 12. En almal wat God vrugtig wil lewe in Christus, almal sê sal vervolg word. Ek en jy is nie uitgesluit nie. Ons het die blootstelling, want hierdie draak, die duivel, is agter die een wat in jou besig is om wording te vind. Soos wat Paulus skryf, totdat Christus in jou volle gestalte bereik het. Dis waar ons grootste probleem lê vandag. Ons laat Christus nie groei nie, wat laas week ook gesê het. Hoe groot is Christus in jou? Is hy nog steeds 'n babe in jou? Wat se voeding kry hy om te groei in jou? Sodat die gestalte van Christus in jou sy volle potensiaal kan bereik. En ek wil vanmôre vir jou sê, die groot probleem, omdat ons nie verstaan dat die kind van God
met sy eie lewe nie lief hê tot die dood toe, is die feit dat ons nie verstaan dat u en ek is op die aarde met 'n skepingsdoel geplaas sodat Christus sy lewe in jou lewe kan lewe, nie jy jou eie lewe kan lewe nie. Sodat Christus, hoekom neem ek hom aan? Ek neem hom aan sodat hy gestalte kan vind binne in my. Maar in menigte kinders van die Here is Christus nog steeds 'n baba. Want soos die storm skop, so val hulle in. Hoekom bid mense nou in die tyd van die COVID-19? Maar voor COVID-19 het jy nooit gehoor, kom ons bid, kom ons vra die Here, kom ons sê dankie aan die Here vir die voorspoed, vir die genade. Dis wat God wil hê. God wil hê sy kinders moet geseënd wees. God wil hê sy kinders moet in oorvloed lewe. Dis sy droom vir u en my. Maar wat gebeur met die ou wat God net dien as gevolg van voorspoed? Hy verloor sy oë, neem hy af van Christus en hy verander sy beeld na die gelykvormigheid van wêreldse begeerlikhede en sonde wat buite kan droef, omdat hy nie verstaan wat dit is om die gees te lewe nie, maar hy wel verstaan hoe om die vlees te lewe, maar sy vlees begeer teen die vlees. Voordat sy vers 11 van Openbaring 12 en het oorwin, en het oorwin deur die bloed, waardeur? Deur die bloed van wie? Die lam. Hoe het gebeur? Kom ons kyk wat sy die woord van die Here opgeteken in Openbaring 12 vers 7 tot 11. En daar het 'n oorlog in die hemel gekom. Nou om Openbaring te verstaan, moet jy verstaan Openbaring gaan nie oor die eindtydperk nie. Openbaring 1 vers 1 sê dit is die Openbaring van Jesus Christus, wie hy is. Openbaring beskryf net Jesus Christus. En wat gou moet gebeur, Jerusalem was nog nie verwoes nie. Hierdie skrifgedeelte in hierdie Openbaring het aan Johannes toe gekom 68 na Christus. Die tempel is eers verwoes 70 na Christus. Nou sê die Bybel, hierdie is die Openbaring van Jesus Christus. En wat gou moet gebeur, nie 2000 jaar daarna nie, wat gou nou, Openbaring beskryf presies wat gebeur het in die tydperk 70 na Christus. En dan beskryf hy wie Christus is. Soos bijvoorbeeld, daar's een troon in die hemel en net een sit op daardie troon. What a revelation! Wat 'n openbaring! Om te weet, ek buig my knieë net voor een God. En Openbaring beskryf dit baie mooi. En hulle het oorwin, hoor baie mooi, deur die bloed van die lam. Hoe het hulle oorwin? Waarom in 12 vers 7 tot 11 en daar het 'n oorlog in die hemel gekom. Hoor baie mooi, Michael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak. Wanneer het hierdie geleentheid plaasgevind? Of gaan dit nog plaasvind? Hoor baie mooi. En die draak en sy engele het oorlog gevoer. Vers 8, en hulle kon nie oorwin nie, en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. Vers 9, en die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei. Hy is neergewerp op die aarde en sy engele en saam met hom neergewerp. Sê gou vir my, wanneer is die duivel uit die hemel saam met al die engele uitgeskop wat hom gevolg het? Moet dit nog plaasvind of het dit plaasgevind? Alraai, so Openbaring praat van daardie tyd nie, hierdie tyd nie. So, luister baie mooi vers 10. Toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap die eiendom geword van onze God. En die mag van sy Christus, van die aanklaar, hoor my baie mooi, die aanklaar van ons broers is neergewerp. Hierdie ouens wat preek, die duivel staan elke dag voor God en kla jou aan my God. Dit is totaal onskriftuurlik. Hy is daar neergewerp. Hy kan nooit weer verskyn voor God nie.
atmosfeer. Die area waarin God beweeg en woon. Ek wil met baie mooi hoor. Hy kan nie voor God verskyn nie. Hy is op aarde besig om chaos te saai, want hy het een keer reg gekry met die skepingsdoel van God in Genesis 1 en 2 en 3, toe hy Eva verlei het, en die selfde strategie pas hy vandag toe, juist, omdat God daardie mag, wat hy probeer bekom het op die aarde, deur 'n wêreld te skep om die aarde, wil hy weer daardie mag bekom, omdat God daardie mag voorbetaal het met sy eie bloed, deur die bloed van die lam, en hy daardie mag weer teruggegee het aan die mens, een en. Nou wat is die fokuspunt van die duivel, die draak, die Satan? Die fokuspunt is op die kind wat die vrou geboorte aanskenk om daardie kind te verwoes, want daardie kind het 'n getuienis. Daardie kind kom deur die bloed van die lam. Hoekom wil hy dit doen? Hy wil weer die mag bekom wat hy deur Eva bekom het. Onthou die woorde van die duivel toe Jesus 40 dae in die woestyn uitgekom het, nadat hy gevas en gebid het. Toe stap hy toe loop die duivel om eers te raak en sê vir hom hierdie woorde: as jy voor my neerval en buig en my aanbid, gee ek al die koninkryke vir jou. En die skrif sê, en Jesus sê vir hom, gaan weg agter my Satan, want daar staan geskrywe. Ek wil hê met baie mooi hoor, dis ons oorwinning. Daar staan geskrywe. Die duivel kan jou nooit meer aankla by God nie. Hy is nie welkom in sy teenwoordigheid nie. Wees welkom in sy teenwoordigheid. Sy kinders, die bloed gewas is, wat uitroep na hom elke dag van hulle lewe. Maar weer die bewoners van die aarde, die Satan is op pad om julle te verwoes, om te bekom die mag om Christus, want die skrif baie mooi verklaar vir ons hier, dat die koningskap van sy krag het gekom. Daar die krag en vermoë het God aan ons gegee. Daarom sê hy vir ons baie duidelik in die gebed van die Onse Vader, waar hy die verklaring maak: so moet julle bid, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Luister my vriend, wat tans aan die hemel in die gang is, in die dimensie waarin God beweeg, moet vandag tans betrokke wees op hierdie aarde. Waar staan ons as kind van God? Weet jy hoekom? Ons dien God met voorwaardes. Ons dien God omdat ons lewe nie lief het nie. Ons is nie bereid om ons lewe te offer aan die Here nie. Dis hoekom bekom hy die krag, vernietigingskrag, om te verwoes en neer te werk. En ek wil jou aanmoedig vanmôre, kom uit die milieu en jy behoort in 'n kerk. Kom by die gedagte, jy is gekoop met die bloed van die lam. En hoor baie mooi wat sê vers 11, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en die woord van hulle getuienis, en het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Wie is die oorwinnaars? Come on, wie is die oorwinnaars? Hulle wat in die bloed kom, hulle wat die getuienis het, en hulle wat nie hulle lewe tot die dood toe nie lief gehad het nie. Dis die oorwinnaars. Dis hoekom ouers val in gate, dis hoekom ouers val in omstandighede. Hoekom? Ons verstaan nie die krag van die bloed nie. Ons verstaan nie die krag van ons getuienis nie. Ons verstaan nie wat dit is om jou lewe te gee vir hom nie. Jy het nog nie saam met Christus gesterf nie. Dis so eenvoudig. Nou kom ons kyk, hoe gaan ons oorwin? Wapen nommer 1 wil ek vir jou noem: deur die bloed van die lam. Almal sê dit: deur die bloed van die lam. Ek lees in Hebreërs 2 vers 14 tot 18: aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het hy God homself
goud en silwer nie. Daar's 'n prys betaal met die bloed deur die dood. Hoor my baie mooi. Sodat hy deur die dood hom tot nik kon maak. Wat mag hy oor die dood? Dit is die duivel. Halleluja. Come on, wat beteken die woord tot nik maak? Hoekom regeer die duivel so in die huise van mense? As hy sê, hy het vreesdeelagtig geword, hy wat God is, wat gees is, het vrees aangeneem, en deur sy dood met sy bloed, kom betaal hy die hoogste prys, om hom te vernietig wat die mag het oor die dood. Waarom vrees ons die dood? Jesus het hom tot niet gemaakt, wat daar die mag oor die dood het. Hallo? Ek wil met dit wat insink in jou hart in. Ek wil met dit inneem in jou gees en om te verstaan. Want die vleeslike man gaan nie verstaan wat ek bedien vanmôre nie. Maar die man en vrou wat geestelik ingestel is, jy sê die Bybel sê, die letter maak dood, maar die gees maak lewendig. Ouers, lees die Bybel en maak hom toe en vergeet wat hulle gelees het. My broer, wanneer jy die Bybel vat, word die letter wat jy lees lewendig, wanneer jy met die gees ingestel is. Hoor wat sê die gees van die Here vir jou. God het hom tot niet gemaak. Die woord in Grieks tot niet maak beteken hier, dat die Here het hom gestrip van al sy magte. Die duivel is hier, want hy is neergewerk op die aarde, om wat te doen? Om die Christusbeeld binnen in jou te vernietig. Dit is sy doelstelling. Maar die vrees vir die dood het ek oorwin deur die bloed van die lam. Halleluja. Daarom staan ek op vanmôre as meer as 'n oorwinnaar. Dis die enigste ouens wat kan bely met hulle mond. Hulle is meer as oorwinnaars. Deur Jesus Christus wat hulle die krag gee. Nou hoor baie mooi. God strip hom van al sy magte. Hy het geen mag nie. Nou kry jy die ouens. Hulle begin 'n mags uitdeling doen. Die duivel, hy is die hoofaanvoerder. Dan het hy 'n klomp kommandante en majore en sameure onder hom. Nou gee hulle hierdie duivel al die reg en die mag. Luister die broer, die Bybel sê God het hom oorwin. God het hom tot niet gemaak. Hy het geen mag nie. Hy het die mag van die dood verbreek. Ons vrees nie die duivel nie, ons vrees nie die dood nie. Ek wil vanmôre sê, ek glo nie aan die duivel nie. Ek glo aan 'n verslaande duivel. Hy is vernietig. Hy het nie mag nie. Hy het nie krag nie. Hy het nie kan om te byt nie. Waarom vrees ons? Waarom is ons bang? Hy is so 'n brullerleeu. En kyk wie hy kan verslind. Hy brul, dan skrik die mens. Dan gryp ons na ons en probeer antwoorde vind vir ons omstandighede. Nee, my vriend, luister baie mooi. Hy tree op en gee voor. Hy is 'n brullerleeu. Maar hy het geen mag nie. Want die Bybel sê, God het sy mag vernietig. Kyk na vers 15 van Hebreërs 2. Ek lees verder aan. En almal kon bevry. Almal sê, almal kon bevry. Het God iemand uitgelaat? Hy het ons van die mag van die duivel, van die dood, het hy ons vernietig. Het hy ons vernietig, die duivel? Hy het ons kon wat maak, sê vers 15. En almal kon bevry, wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slawerny onderworpe was. Ek wil jy moet hoor vanmôre wat sê die woord. Die woord spreek tot jou hart. Nie ek nie, die woord spreek tot jou hart vanmôre. Die woord vanmôre kom na jou en sê en God het ons almal bevry. Waarvan? Van die mag oor die dood. Dit vanmôre moet jy beginne reg verstaan. Die duivel het geen mag vir die broer en die suster, vir die man en die vrou van God, wat in oorwinning lewe, wat verstaan dat hy is bevry deur die bloed van die lam. Dis my wapen. Bely wat?
Jy sien, dit dinge wat ek hierdie kerk geleer het. Ouers wat sonde belydende doen, al die tyd. Belydenis beteken om te bely soos wat hy bely. Om te sê soos hy sê. Hy sê vir ons in Hebreërs 9 en Hebreërs 10 en Hebreërs 8 dat aan julle sondes dink ek nie meer nie. Moet my nie daaraan herinner nie. Hoekom sê? 1 Johannes 1 vers 7 vir ons. As ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, die bloed van sy seun reinig ons van alle sonde. Hoor jy my vriend? As jy in die lig is, kan jy nie sonde sien nie. Die lig maak bekend. Wat bely jy? Sonde. Die Bybel sê, moet my nie herinner nie. Wat bely jy? Die bloed. Hoekom? Omdat my gewete my onmiddellik aanklaag wanneer ek verkeerd gedoen het. God sê, herinner my nie. Ek weet daarvan. Wat moet ek bely? Bely wat hy sê. Wat sê hy? Moet my nie herinner nie. Bely die bloed. Dis my wapen. Bely die bloed. Hallo? Kom ons gaan verder. Hy sê, nou nog kom bevry wat hulle die hele lewe lang uit vrees. Jy sien, vrees kom nie van God nie. 2 Timoteus 1 vers 7, God het ons nie een geest van vreesachtigheid gegeen nie, maar van kracht, liefde en selfbeheersing. Hoor baie mooi, hoekom het hy kracht ontvang? Jy wil het geen nou vast op my nie. Hy kan nie in die kracht van God gaan. Want die kracht van God is machtig en sterk as enig macht van die duisternis en storm wat jou pad langs kom. Hoor baie mooi, ek is nie een slaaf. Daarom vrees ek nie. Jy sien slawe vrees wat oorlog gaan kom. Maar een kind van God wat vry is, vrees nie. Hy lewe in oorwinning. Amen. Hy bely die bloed. Dis sy sterk wapen. Ons bely. Hoor vers 16. Want waarlik, hy, God, bekommer hom nie oor die engele nie. Maar oor die geslag van Abraham bekommert hy hom. Is jy die geslag van Abraham? Die Bybel sê so. Jy en ek is die geslag van Abraham. Waaroor bekommert God hom? Oor die geslag van Abraham. Hoekom bekommert God hom oor die geslag van Abraham? Omdat God aan sy kinders die mag gee om oor die duivel te regeer deur sy bloed, gee ons weer terug aan die duivel wat God vir ons met 'n duur prys betaal. Kom aan. Dis so eenvoudig. Dit is dinge wat mense nie wil verstaan nie. Dis so maklik om die verkeerde te doen. Dis so maklik om die verkeerde te bely. Dis so maklik om te kanselleer wat God vir jou in gedagte het. Deur net jou houding en deur wat jy sê. En deur wat jy dink. Ek wil dit in sink in jou hart om te verstaan vanmôre. Ons wil 'n kerk sien. Ons wil 'n liggaam sien verrys op hierdie aarde. En ek roep vanmôre die kerk van die lewende God wat verstaan wat ek bedien vanmôre, staan op. Wie bou? Kom ons beweeg met krag. Ons is moeg en sat vir die sogenaamde godsdienst waarmee mense betrokke is. Come on. We're not talkers, we are doers. We're gonna do it, we're gonna show it. Hoekom? Want my wapen is die bloed van die lam. Ek triomfeer daardeur. God bekommerd om juist vir Abraham se kinders, want hulle verstaan nie wat hulle gaan dit nie. Nu word dit baie mooi. Oor die engele bekommerd nie, want die engele het opgewen, en oorwin in die hemel. Hy is uitgesmyt in die hemel met al sy engele. Waar is hulle nou? Al ewig besig om die kind van God te tormenteer en versoekings te bring. Maar weet jy wat? God is groter as jou versoeking. God is groter as jou probleme en jou omstandighede. Hoor wat sê die woord van die Here. Waarlik God bekommerd is. En as God bekommerd is oor die geslag van Abraham, dan is daar fout met die kind. Dan is daar fout. Kom ons gaan verder. Sodat hy barmhartige en getroue hoofpriester kan wees en die dinge wat in betrekking tot God staan
om die sondes van die volk te versoen. Nou die Bybel is baie taak in die Hebreërs, hoofstuk 9 vers 22. Sonder bloedvergieting is daar geen sonde vergifnis nie. Waarvoor het die hoofpriester gekom? Om wat te kom doen? Om te kom staan met betrekking op aarde op God en die bedoeling van God om die sondes van die mens te versoen. Wat beteken die woord versoen in die Grieks? Die woord versoen beteken in die Grieks: ek staan in jou plek en neem jou skuld op my in jou plek. Dit is wat die woord versoen beteken. Ek kom en ek staan in jou plek en ek neem op wat jy gedoen het. Dit is wat 2 Korintiërs hoofstuk 5 vanaf vers 17 vir ons verklaar. Vers 18 sê, en God het hom met die mens versoen. So, God in Christus het na die aarde toe gekom om my en jou plek in te neem sodat die vloek van die sonde op hom kan kom en nie op jou kan kom. En ons het die Here hand en klap gee daarvoor. Wat is ons bewustheid van kennis om te dra. En dan vers 21, dan sê hy die woorde. Hy wat geen sonde geken het nie, het sonde geword. Sodat ek kan word, ek en jy kan word wat? Die geregtigheid van God. So God kom, hy versoen met my, hy vat my lewe van sonde op en hy gee aan my sy lewe van geregtigheid. Man, halleluja. Ek is so in 'n wolke oor die woord van die Here. Wat is die weg, die waarheid en die lewe? En al die negatiewe dinge en al die prediking hierdie sogenaamde teologie wat ons so op 'n verkeerde baan plaas omdat ek 'n professor is, omdat ek 'n dokter is. Ek is selfs gister met 'n man. Hy het geswaar in die regte. En in die klas sê die professor, gee een opdrag en nou met elke kommentaar lewer op die uitspraak van wat hierdie regter gedoen het in hierdie opdrag. En hierdie man stap op en hy sê die woord: ek verstom van die professor, want dit is wat geregtigheid is. Weet jy wat sê die professor vir hom? Dink jy jy slimmer as die professor wat het geskryf het en die regter wat die uitspraak gelewer het? Dink jy jy slimmer as hy? Jy moet dit eenvoudig glo wat hulle gesê het. Pak hy sy boeke in die klas en hy stap uit en hy nooit te prokureer vir hom. Jy sien, het jy jou lewe lief tot die dood? Kan jy so besluit maak? Kan jy vandag in die geleedere van hierdie wêreld se sisteme sulke besluite maak? Vriend, dis wat God se woord sê. Tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Dis baie belangrik. Kyk wat sê vers 18 van. Deur dat hy self onder versoeking gelei het. Jy sê hy kom en hy weet waaroor dit gaan, ek en jou. Kan hy die help wat versoek word? Jy sien, God kan jou net help as jy verstaan. As jy jou eie lewe nie lief het, jou lewe gegee vir Christus, kan God jou net help in daardie posisie en niks anders dan. Hoor wat in Romeine 5 vers 9. Veel meer dan sal ons, nou dat ons geregverdig is in sy bloed, deur hom gered word van die toorn. En ek wil jy dit baie mooi verstaan, kerk. En die wat aan my luister vanmôre, verstaan dit. Daar's 'n verskil tussen vervolging en die toorn van God. Hoor wat ek vir jou sê? Julle sal vervolg word ter wille van sy naam. Dis nie die toorn van God nie, die toorn van God op ons neerkom, my vriend. Lees maar die boek.
lees maar die boek wat gaan gebeur. Toe hulle voor Moses staan en hulle murmureer en is dans voor hierdie goue kalf. Wat doen God? Die aarde skeur oop, sluk hulle aan en verbrand. Dis die koring van God. Ek wil dit insink in jou hart om te verstaan vanmôre. Is jou godsdienst gebou op waarhede, beginsels om te verstaan waarin kom die oorwinning? Waarin lê jou en my oorwinning sodat ons kan oorwin oor die magte van die duisternis en sonde wat ons pad langs kom. Daar is 'n groot verskil tussen vervolging ter wille van sy naam en die toorn van God. Vir 'n kind van God vind die toorn van God nooit plaas nie, maar wel vervolging. So dis wat Jakobus 1 vir ons sê van vers 2. Ag dit, come on, die skrif is in jou hart wees. Ag dit, loutere vreugde wanneer jy in alle versoekings val, want dit lei. Halleluja, come on. Moet nooit weer sê, nou waar is die Here wanneer jy in moeilikheid is. Sê nie eers, waar is ek? Kan God my kry? Want hy sê, hy het vir my die oorwinning gegee. Ek is nie op die plek nie. So baie ouers kom, en ek wil dit baie duidelik stel vanmôre, dat jy ook weet wat oor dit gaan in hierdie oggendure. En sê, wat ook my hart vir die Here gegee, met dit en dit en dit gebeur. Ek bid, maar die Here antwoord nie. Hoekom antwoord die Here nie? My Bybel sê, hy het ons die oorwinning gegee en hy help elke een wat in versoeking val. God kan nie lieg nie. Ek hoor die ouwe sê, met wat ek my tieners betaal het, het ek net hulle gemors. Ondersoek jou hart, my vriend. Ondersoek jou hart. God is skuldenaar van niemand nie. As hy vir jou gesê, doen dit, dan doen jy dit. Jy vraag nie, vraag nie. Jy doen dit. Bewagen ek. Kry my skuld te betaal. Weet jy, waar gaan jy dit kry? Doen wat God vir jou sê om te doen. Waar gaan jy dit kry? Maar omdat jy nie dit doen nie, val jy dieper in skuld. Dieper in moeilik. Dit is so jou fout. God se woord is baie tyd. In Hebreërs 2 vers 18. Want daardeur het hy gekom na die aarde, so dat hy die wat in versoeking is, kan help. Halleluja. Ek vraag die vraag, gooi jy God of gooi jy om nie? Gooi jy aan God of gooi jy God? Come on, ja. Gooi jy aan God, allemaal gloe in God. En allemaal gloe in die mate van God, Buddha, Mohammed. Maar kan jy die God gloe wat jy die woord nagelaat het, wat gesê, ek sal jou in elke versoeking sal ek jou help. Kan jy dit glo? Openbaring 17 vers 6. En ek het die vrou gesien, dronk van die bloed van die heiliges. Wow! Dronk van die bloed van die heiliges en van die bloed van die getuienis van Jesus. En ek het my uitermate verwonder toe ek haar sien. Ek nou baie mooi. En ek het die vrou, die groot hoer, die draak van Babylon gesien, met die bloed van die heiliges en die bloed van die getuienis van Christus. Hey, die Bybel sê ons nog eers ten bloede toe gesweet vir die evangelie en ons klaar nou. Hallo, lees jou Bybel. Hy sê ons nog eers ten bloede toe gesweet vir die evangelie van Jesus Christus nie, maar ons klaar nou al. Nou wat gaan gebeur as die groot hoer van Babylon in aksie kom vir die doel waarvoor hy hier op aarde is? Hy gaan die bloed van die heiliges sug. Hy gaan die bloed van die regverdiges sug. Hy gaan die bloed van jou getuienis insug. Hy gaan jou getuienis wegvat. Dis wat hy wil doen. Hoekom getuig ons nie meer vandag in die kerk nie? Hoekom getuig ons nie meer by die ouer dag buitekant? Ons het 'n God wat lewe nie. Weet jy hoekom? Ons is te bang. Ons is te skaam, want ons weet nie regtig. Kan God dit doen? Kan hy dit nie doen? Hallo. Come on, God.
Die Bybel sê in haar gevind. Dis 'n ding baie. Sy sê al die geloof wat jy het in en bring vrees by jou. En vrees word jou vader soos wat aan Johannes 8 vers 44 sê. Johannes 8 vers 44 maak hierdie verklaring. Julle het die duivel as jou vader, maar die werk van jou vader dien doen jy. Hy sê mense moet daar vanaf die begin en ook alleen haal. Ek wil vanmorgen pleit by die kerk. Verander jou vaderskap. Verander die vaderskap van die duivel na Christus toe. Ons vrees niks nie. Want as jy vrees, en die Bybel vir my, en Openbaring, hoor baie mooi, 18 vers 24, dat jou bloed is binne in haar. Hy het jou gevang. Wat beteken bloed? Lewe. Al die bloed in die mense lig aan my, wag, sterf jy. So hy die lewe gevang van die heiliges, en is in hom gevind, hoor baie mooi, en haar gevind, en wat van almal wat op die aarde gedood is. Kijk baie mooi, Openbaring 18 vers 24, Openbaring 19 vers 13, en hy was bekleed met een kleed wat in bloed gedoop was. Hoor my baie mooi, die woord hy in hoofletter, hy was bekleed toe Jesus die kruis opneem en stap hier die Via Dolorosa op na Golgotha toe. Toe val die bloed op die grond van al die kasse, toe ons slaan met die kasse, toe spat die bloed en hy stap na Golgotha. Hoor my baie mooi, en hy was bekleed met bloed. Hy was gedoop in bloed toe hy aan die kruis het van Golgotha. Toe verander sy bloed na wat? Water toe. Hallo, hy het die kleed aangetrek, van wie praat hy hier? En van wat in hoedanigheid praat hy? Praat hy van dit wat nog gaan kom of het plaasvind op die kruishout? Come on, kijk, kijk die beginsel en die orde van God se skrif reg in ons verstaan. Ons is hier op aarde meer as oorwinnaars, as konings en priesters in te regeer, nie as slawe om te vrees nie. Come on, hy was verkleed met een kleed wat in bloed gedoop was. Toe hy die kleed so aantrek en hy sterwe aan die kruis het van Golgotha, toe sê hy, dit is volbring. Toe vat hy die kleed, sy bloed, en hy dompel het in my en jou sonde, en hy stel ons vry van enige mag van die duisternis wat ons ooit kan voorwerp. Kom aan, moenie dit sien as vervolging dat het die toren van God is nie. Sien het as die vijand wat jou wil inslik, die bloed waarmee jy gewas is en wil kontrol na sy lewe om eerste uit op jou te voel. Kijk na Openbaring 19 vers 13, ek wil jy met baie mooi luister. Luister in dagtig vanoggend. En hy was verkleed met een kleed wat in bloed gedoop was. Die woord was beteken, dit het net gebeur. Dit gaan nog gebeur. Dit het klaar gebeur. En hy was verkleed met een kleed wat in bloed gedoop was. Nou word baie mooi. En sy naam. En sy naam is die woord van God. Halleluja, man. Het jy die woord van God in jou mond? In die begin was die woord, Johannes 1 vers 1 en 2 en vers 14, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en die woord, vers 14, het vlees geword, en ons het sy heerlijkheid gesien. Halleluja, man. Jy mis, hy wat uit die bloed uitkom, ons wapen nummer 1, hy wat uit die bloed uitkom, dra die woord van God in hulle mond. Amen. Dra die woord van God in hulle mond. En daar die woord is God self. Maar is sy woord wat ingegee is vir lering, graafhuis en onderwijs in die gerechtigheid van God. Halleluja. Kan ons die Here aan het laat geef? Amen.
waar hy 5 vers 9 gesê, hoor dit baie mooi, hy was gedoop in bloed, verlede tyd. Hy was gedoop in bloed, verlede tyd. Ok, hy gaan nie nog gedoop word nie. Die sondes is daar vergewe, gode, lewe, verstaande, en bly die bloed, dis jou wapen. Maar kyk wat sê Openbaring 5 vers 9, toe, sing, hulle, nie wil nie. Come on. En sê, jy is waardig om die boek te neem en sy seels oop te maak, want jy is geslaag. Hy gaan nie nog geslaag word nie. Hy is geslaag en het ons vir God met jy bloed gekoop uit elke stam, taal, volk en nasie. God spuit allemaal in geen om wie jy en wat jy is. As jy kan onderskuit is die recht of verkeerd, dan is hier ingesluit. Word baie mooi. Wat gebeur as jy by mense kom? Op mense om keire vir jou? Jy weet hierdie ou, ne? Hierdie ou, ne? Hy doen dit en dit en dit en dit. Jy weet, nou verledig ek maar eers saam, om my goed te laat voel. Ek wil niks boor. Gaan kyk een bykie net, al die goedheid van God wat met jou gebeur het in die verlede. En nou, kan jy nie na my toe kom om nie oor die goedheid van God te praat nie? Maar as hierdie ouwers, hoor baie mooi, wat gekoop is met die bloed, hulle sing een nieuwe lied, hulle het een nieuwe taal, hulle kom na jou te sê, prijs die Here, broer het jy dit gehoor, broer het jy dit gehoor. Ek wil jou nou weer klaar hoor nie. Ek wil nie hoor hoe sleg is jou boete en jou sissie nie. Ek wil nie hoor hoe klaar jy oor alles in jou leven nie. Jy kom met een nieuwe lied, ek wacht vir die dag, want ek ouwens vir my hart gaan stop, en ek hoor net, een lofsang en een lofprysing, en jy ons klop in die deur, en jy weet, en ek val net in een dans saam, en ons prys die Heer, en ons loop die Heer, en vir die deur, vir ons in die hek en dan. Maar wat gebeur? Wat gebeur met ons as mens? Ons taal het nooit verander nie. Ons verstaan nie wat het is om God te dien tot die dood toe nie. Hoor my, wapen nummer 2, wapen nummer 1 is die bloed, wapen nummer 2, hier die woord van hulle getuienis. Wow, wat sy getuienis draag jy, my vriend? Van die slechte op die goeie. Wat sy getuienis draag jy? Die grootste probleem vandag is die mense tong. En Jack het so ruk terug daarover van ons bekeek die mense tong. Die tong kan net uitspreek wat in die hart van die mens aan die gang is. Die tong kan net sê wat in jou hart aan die gang is. Daarom gaan sit jy voor een berader, jy gaan sit voor een sielkundige. Wat doen hy eerste? Hy vraag jou vraag om te hoor, hoe dink jy, wat dink jy, en daarop gaan hy reageer. So kry een man aan die praat, dan weet hy wat van binnenkant aan die gang. Hoor my baie mooi, Markus 4 vers 18 tot 19, Markus 4 vers 18 tot 19, ek wil jy met die skrif opskrywe, jy moet jou vanmorgen verstaan, hoor hierdie skrif, en by wie in die dorings gesaai word, ons praat hier van die goeie saaier wat gekom het, op die saaier wat gekom het, sommige van die saad het geval als die pad, die vloer het opgepakt. Hulle het geval op een rotsachtige plek, wat het gebeur, van het opgesteed, dan was die kracht om verder te gaan en kwijt. Hulle het geval tussen dissels en dorings, doodgedrukt, kon nie uitgroei nie. Hulle het geval op goeie grond. En in die goeie grond kom drie fases voor, 30, 60 en 100 vrouwig. Hoor nou baie mooi wat sê hierdie skrif. En hulle met wie in die dorings gesaai word. Dit is hulle wat die woord hoor. Hallo? Hulle wat die woord hoor. Die hoor elke sondag hier. Die woord van God. Dan stap jy uit en jy doen precies die selfde wat jy gedoen het. Jy vat jy die beginsel wat ek jou leer uit Godse woord en gepaste doen het. Dis die probleem. Wat is die type geloof het jy? Wat is die saad het jy geontvang?
jy saad ontvang, want jou hart is vol distels en dorings. En hoor wat sê hy. Dit is hulle wat hoop hoor en die sorge van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom en die begeerlikhede in verband met die ander dinge kom, hoor my baie mooi. Jy sien die sorge is meer werd vir jou. Kan jy opstaan en nog staan? Wanneer die vervolging kom na jou toe en hy sny jou kind se keel voor jou af. Omdat jy Jesus bely en hy sê vir jou, verloon Jesus Christus en ek spaar sy lewe. Kan jy staan? My vriend, ek wil hê jy moet weet, ons godsdienst is oppervlakkig. Ons beter om dieper in te delf om te verstaan waaroor gaan hy doen. Hierdie goed gaan kom. Wat is lekker jy besig om te doen? Weet jy wat sê ons? En soos ek vind op my gemeente, as ek hulle so bel, in hierdie COVID tydperk wat afsondering, pastoor, weet jy, as gemeente gebeur, ek skiet allemaal dood. Ek en jy is nie geroep en gereed om dood te maak. Ek en jy is gereed om deur God om lewe te gee. Hallo. Hallo. Dis die manne en vrou wat nie verstaan, maar oor gaan goed nie. Dis die manne en vroue wat nie verstaan, die aanslag is teen jou, die Christus in jou, wil hy doodmaak. Hy wil die vernietig, dat jy die vrees kan optree en doodmaak. Maar hoor my baie mooi, en die sorge van die wêreld, die verleiding van die rykdom en die begeerlikhede in verband met die ander dinge kom en kom in en verstik die woord. Hoor die woord, verstik. Die Engelse woord, choke. Wat gebeur as jy verstik? So die woord wat in jou kom, wat jy hoor vanmorgen, word verstik vir die feit dat jou hart met dorings en distels besaai. Hy verdring nie, hy verstik die woord. Hallo? Kom kyk, kom ons keer terug na Gods woord en die wat God van ons verwag. Ek gaan verder sê, ander dinge kom in en verstik die woord en dit word onvrugbaar. Hoekom? Hoekom leer ek jou beginsels? Hoekom leer ek jou gee aan God? Hoekom leer ek jou pas gawes toe? Dan sê jy, as jy dit doen, dan gebeur dit en dit en dit. Weet jy hoekom? Omdat jy die beginsel van dit wat ek jou preek nie verstaan nie, wat sê die woord nie, jy het nog steeds dorings en distels, wat die woord wat ek met jou bedien verstik binne in jou. En daarom krijg jy die vrug van daai saad wat in jou lewe gesaai is. Hoor jy wat ek sê? Jy krijg die vrug van die saad wat in jou gesaai is. Dit is van mense die wat aan moet doen, mense stil. Nou is vraag van my, hoe was jou 2020? Die jaar 2020. Al die ouders klaar, hulle het hulle besighede verloor, hulle het hulle vrouwens verloor, hulle het hulle mans verloor, hulle het dit en dat, kinders verloor, die COVID en so meer, en so meer, ons is afgesonder, en, ons is toegesluit in ons huis, en, dis al wat ons praat, dis al wat ons praat, dis al wat ons praat, die woord van die getuienis, die woord van die getuienis, ons wek ons so pas, ons verstik die woord van God in ons hart, luister, as ons in die tyd ingekom het, het God vir ons antwoord om uit te kom, ook het. Maar die ouders my vraag, hoor jy so, hoe was jy 2020, dan sê ek vir hulle, die beste jaar ooit in my leven. Ek het die een keer honger gaan slaap, ek het een splinter in die mekaar gekryk, ek het 170.000 rand gekryk om my vrou sy skulde van operaties te betaal. Ek het een magdom van mense gekryk, wat hulle harte
besny het met my hart. Wat wil ek meer hê? Wat wil ek meer hê? Seën dog te gee net jou. God doen iets met jou jy vry vrag. Hoor baie mooi. Hoop is die tong nie alleenlik die gevaarlikste ding nie, maar die tong, hoor baie mooi, is een van die grootste wapens van ons oorwinning. Een van ons grootste wapens van oorwinning. Hallo. Want mag van lewe en dood is in die tong van die mens. Jakobus 3:4-5. Kyk, ook die skepe, alhoewel hulle so groot is en deur ewige winde voortgedryf word, word gestuur deur baie klein roer, net waarheen die stuurman wag. Nou kyk jy baie mooi. Storms kom teen jou. Maar as 'n klein roer van geloof. En daar's 'n stuurman, sy naam is Jesus. Hy vat daai klein geloof in jou en hy stuur die magtige skip in die storm in, net om hom vir jou. Hallo. Maar watter tipe geloof het jy hier onder in die boot? Wat se propeller is jy? COVID-19, daar gaat jy. Nee man, my propeller is, ek is meer as oorwinnaar. Ek is meer as oorwinnaar. Daar is meer goed om oor dankbaar te wees, as goed om oor te kla, en te raag, en te beklein. Hoor baie mooi. Net so is ook vers 5. Die tong, ook een klein lid in beroem om op groot dinge. Kyk hoe groot hoop hou. Steek een klein vuurtjie aan die brand. Hier jou tong, beheer jou lichaam, beheer jou lewe, beheer jou toekomst, beheer jou sukses, beheer jou voorspoed. Hoekom? Omdat ons nie reg praat nie. Ons praat verkeerd. Hierdie propeller hier, krap jou kop in die kant. Kom ons kry dit reg vanmôre in die vrese van die Here. Romeine 10:8 sê, maar wat sê dit? Wat sê dit vir jou vanmôre? Naby is die woord in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van geloof wat ons verkondig. Waar lê die woord? Lê die woord hier nog geskryf? En ek mag die boek doen as die toegemaak en toegeketen. Nee, hierdie woord lê waar? In my mond. As ek spreek, spreek ek woord. Moet nou vir my toekom en sê, jy is verskil van my nie. Nee, my broer, ek vra net die vraag. Ek vra net die vraag. Geef my woord, omdat jy vir my verskil. Dis al wat. In jou mond, leer die woord. Die woord van ons geloof, ons verkondig. Dat my mooi, leer die bloed van die lam, eerste wapen, die tweede wapen, leer die mond van hulle, getuienis. Alright. Romeine 10:17 sê die geloof is dus in die gehoor. Die gehoor is die woord van God. So hoe ontstaan geloof in my? Hoe herstel ek my propeller het hy raag geloof? Deur die woorde hoor. Ouers sê ek het nie 'n kerk nodig nie. Ouers sê ek het nie dit nodig nie. Ek het nie dat nodig nie. Hoor my vanmôre. As jy nie woord hoor nie, kan geloof nie ontstaan nie. Jy moet dit hoor. Daarom het ek nie nodig dat jy vir my kom kuier en negatief wees, dat jy kom kuier vir my en gee my hoop. Tel my op, loof die Here. Kom ons kyk na vers, op Markus 10:46-52, en ek kom my haaste na einde toe. Markus 10:46-52. Jesus, kom aangestap in Jericho. Doen daar werk en hy stap uit, en dis jy uitstap. Dis jy die Bybel, en ek gaan dit net so vanaf jou kort vertel, ek neem dit van naslaan van ochtend, by die huis. En op die pad wat Jesus en sy disciples en die mense loop, achter Jesus aan, word my baie mooi, was daar een blinde man, met die naam van Bartimeus. En hy hoor Jesus kom voorbij en hy roep. Seun van Dawid, wees my genadig. Weet wat doen die ouderlinge en die pastore en die predikante? Hey, luister.
say like stone, who are the spirit? Where am I from ora? Die lidmate van die kerk, van die lichaam van Jesus Christus, gaan die leiers die skaamte op hulle sak. Want die Bybel waarsku aan die einde van die tyd gaan kom. Valse profete, valse leraars. Mense gaan begin opstaan met woord in hulle harte. Jy sê, jy preek verkeerd. Jy sê verkeerd, nie omdat jy dokter of professor of pastoor is, ek moet jou glo nie. Toets jou woord met die woord van die man. En Jesus hoor hierdie ou skree. Sê van David, wees my genadig. En Jesus gaan staan doodstaan. Jy sê, in hierdie skare hoor God jou geroep. In jou warboel van jou omstandighede roep harder. Bid meer. Hallo, lees die Bybel meer. Jesus, dit is wat verhou vir my vrou. As jy so naai toestand in beweeg, dat het lyk of die goed lyk aan of vernietig, dan sien ek haar nie meer nie, ek hoor haar nie meer nie, ek kan nie met haar praat nie, alles die doos is nie boor, ek is nie boor, ek is nie boor, ek is nie boor, die nacht, ere, drie ere, maak sy my wakker, en sy sê, hey, kom ons bid dit gauw vir jy, kom ons bid dit gauw vir jy, maar sy siek, mama, bid ons vir die ander vrou, wat sy is. Come on! Waar is die tyd? Nee, maak is moeg! Was daar veel moe mense, God kan nie werk met moe mense nie, God wil werk met mense, wat er nie wil nie sing, man, halleluja, wat opgewonde is oor die Here. En hoor wat sê die Bybel. Bring hom hier. En die sabda ons wat gesê, bly stil. Kom nou ewe skielik nou in die mooi. Weet jy wat? Hy roep jou. Jy weet, die klap ouwers is omslaan. En dan kan jy net laat lekker dat jy naast van los sit waar jy in sit. Blik. En as dan net iets goed gebeur, kom dan net in die lip om goed te laat lyk. Een machtige prediker te wees. Maar nie, want God kan dit vir jou doen. Omdat hy dit klaar vir jou. Om eer te krap. Maar nie so, hy roep jou. Wie wat maak hierdie man? Die Bybel sê was blik. Hy sê 2 Korintiërs hoofstuk 3 gaan bestudeer. Hy sê, daar hang een bedekking oor hulle gezicht, omdat hulle bly by die lees van die Ou Testament. Totdat die bedekking weggevat is, wanneer hulle tot God bekeer, dan word hulle verander van heerlijkheid na heerlijkheid in die selfde beeld van Christus. Jy sien, die ouwe het so bedekking. Nou, hierdie man, hierdie blinde man, het naas die pad gesit met een kleed aan. Hoor maar, met een kleed aan. Daai kleed was een teken aan die wereld, dat hierdie ouwe is blind, hy soek een bijdraag. Die kleed wat die blinde manne gedra het in daardie tyd, het vir die wereld getoon, hierdie ouwe is blind. Wie wat maak hierdie ouwe, voor hy by Jesus uitkom? Bybel sê van die kleed, hy smak af. Dis tyd, dat die kerk die bedekking wegvat. Dis nie tyd om te bid nie, dis tyd om te bekeer dan bid. Dit is tyd om jou geloof aan die orde te kry met God vir die aksiepad. Want voor hy aksiepad, hy is so machtig gegloed dat Jesus van Nazareth gaan hom gesond maak. Hy gooi die kleed af, wat maak hy? Die bedekking is weg, en hy kyk na Jesus, en hy word verander na die selfde beeld as wat Jesus is. En Jesus sê vir hom, hierdie woorde, hoor nou by my, kom met die Here aan geloof. Die Here sê nie vir hom, sien nie, hier is hier vrom, wat wil jy hee, wat ek vir jou doen, jy sien, dis die God wat ek doen, jy kan vraag net wat jy wil, jy kan vraag net wat jy wil, gooi jy nie blik af, kry jou sig recht, maar dan kom jou spraak recht, en jy was hier die oudje van die Here, dat ek kan sien, hier was die Here vrom, as gevolg van jou geloof. Sien. Come on. Die kerk gaan nie die heerlijkheid van die Here sien, so lang en lang die pad sit in die kerk gaan
kan die heerlikheid van God aanskou, die oomblik wanneer die kleed kan afgooi, die bedekking kan afgooi, jy kan sien, soos wat 2 Korintiërs 3 vers 18 sê. Right, ek lees dit baie mooi luister. Ek lees ook in Numeri, hoofstuk 14 vers 20 tot 24. Jy nog by my? Is jy hier by my? Right, hoor wat sê Numeri 14 vers 20 tot 24. Moses en Aaron kry te doen met die volk, wat opstaan en bemereer. Waarom het julle ons uit Egypte land uit weggevat? Nou laat julle ons doodgaan hier in die woestyn. En daar by die beloofde land wat hulle van praat, wag die vyand vir ons, hulle gaan ons doodmaak. Hoekom het hulle ons gelos in Egypte land? Jy sien dis wat die kerk doen. Los my, moet dit nie my skuld nie. Ek is in 'n comfort zone. Ek kom dan kerk toe. Maar jy het geen verhouding met God nie. Dis typisch wat hierdie ouens gedoen het. Wie wat doen hulle? Al die vaders van Israel staan op en loop Moses gestorm. En sê, jy laat ons kinders en ons vrouwens doodgaan. Ons het besluit, ons gaan vir ons een kaptein kies, wat ons terug gaan van Egypte land. Ga lees, wat sê nummer 14. Ons gaan vir ons een prediker aanstel, wat ons gaan terug van Egypte land doen. Dis so raai, doen hulle maar aan, hou aan wat jy doet. Dis so raai. Dis nie wat raai nie. Hulle wil eie manne aanstel wat hulle gehoor wil streel, wat hierdie waarde van Godse seëninge, hierdie manne beroof die kerk van magtige seëninge en voorspoed. En ek wil vanmorgen na jou toe terugkom en jou sê, weet jy wat? Die skrif in Numeri 14 gaan aan en sê, hierdie woorde, dat Moses en Aaron val vir die volk neer en hulle roep uit tot God. Josua en Caleb kom en hulle skeer hulle kleed vir die volk. Uit vrees. Wie wat sê die Here? En ek wil net baie mooi hoor wat sê die Here. Die Here sê toe vir Moses in vers 20. Ek vergewe, want Moses spyt met God om hulle te skaaf. Hy sê ek vergewe volgens jou woord. Volgens jou woord, Moses, sal ek hulle vergewe. Maar hoor dit baie met tasten in het. Maar so waar as ek leef, leef God. God sê, so waar as ek leef, en die hele aarde van die Here sy heerlikheid vol sal word. Jy sien wat God hier sê is, dat as die aarde nie vol word van sy heerlikheid nie, is hy nie bereid om te lewe nie. Hy sê, so waarachtig is het lewe, die aarde sal vol word van sy heerlikheid, en as het nie gebeur nie, sterf God. Hoor my, dat weet oor dat, al die manne, wat met die heerlikheid en met tekens gesien het, wat ek in Egypte en in die woestijn gedoen het, en my nou al 10 maal versoek het, en my stem nie geluister het nie, maar baie mooi, hulle sal die land nie sien. Dat ek hulle vaders met die eed beloof het. Ja, allemaal wat my verag het, sal dit nie sien nie. Maar my knag, hoorde my man, maar my knag, kan het. Loof. Ek sê die ouwe laas hier net so, hoek nie. Waarom is jy hier? Ek wil nie baie mooi luister. Vers 24. Maar my knecht kan, omdat een ander gees in hom was. En hy verhard het om my te volg, hom sal ek bring in die land waarin hy gekom het. En sy geslag sal dit in besit. Wat het geslag? Sy geslag. Hoor my vanmorgen, pa. Hoor my. Jou geslag van een lening van God af. Omdat jy die gees wat in jou is, daarin volhard het, van jou geslag van God. En dat hy besit nie wat God beloof het. Hierdie ouwens, wat maar in kerk toe kom, dan prijs hulle die jaren, hulle spring hoog en hulle gaan te kere en jy, as jy met hom praat, hoe gaan dit? Goed met my.
dan uitstap en waar kry hom? Op die verkeerde weer, dwaal weer, net waar hy was. Die vriend, die ou, het die geest van God in hom. Omdat daar een ander geest was in die kaart, sê God, sal ek hom sien en sy nageslag sal beëindig. Wapen nummer 3, daarmee gaan ek afsluit vanmorgen met jou. En hulle het tot die dood hulle lewe in die lief gehad. Right, wapen 1, die bloed. Wapen 2, die woord van die getuienis. Jy sien, Israel het in die woestyn onder God gememoreer. En God het gesê, julle gaan kry wat julle sê. En een van die joodjies het ingegaan wat uitgetrek het uit Gatland, het ingegaan in die beloofde land. Al met gestel. Net wat hulle gesê, maar Kaleb, Josua, iets anders te gesê. Ons ken God, verstaan is. Hoor nou baie mooi, derde waal. En dat tot die dood toe, dat lewe nie lief gehad. Matteus 3 vers 39, en wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig. Wie sy lewe vind, sal dit verloor. En wie sy lewe verloor, om my ontwil, sê die Here, sal dit wen. Jy sê, ek is hier om God se wil. En omdat ek hier is, as gevolg van God se wil, het ek besluit, ek gaan swys maar hê, een kant te skuive, en ek gaan die wil van my Vader soek, soos ek laatst vir julle ook gesê, die beste plek en die veiligste plek om in te wees, vandag is om die wil van God te wees. Nie jou bankrekening, nie jou veilig huis, nie reisjeskar wat jy rijd nie, nie die wacht op vir salaris wat jy nie, dit gee God vir sy kinders, maar waarin? In die wil van God, verloor ek my lewe, en ek soek sy lewe, ek sterf af, en dis wat die ouste verstaan het, sterf af, ek soek nie jou opinie nie, ek soek wat God behaag. Wat is die wil van die Here? Kom ek met jou verder. Wie sy lewe vind, sal dit verloor. Jy moet agter my aankom. Dan is jy eers God waardig. 1 Korintiërs 15 vers 15, 55 tot 58. Dood, waar is jou angel? Dood, waar is jou angel? Doderij, waar is jou oorwinning? Halleluja. Die angel van die dood is die sonde, ongeloof, negatieve woorde, jy is nie gewas in die bloed nie. Jy het nog steeds jou eie lewe, dit gaan om jou. Jou egocentriese lewensstyl wat jy lewe, jy neem niemand om jou in konsiderasie nie. Jy trap oor angel. Jy sal allemaal wil laat slecht lyk, so dat jy kan goed lyk. Hierdie woord is baie duidelik. Doderij, waar is jou verbinding? Die angel van die dood is die sonde. En die kracht van die sonde is die wet. Die wet motiveer my. Want die wet wil my veroordeel. Dit is een krachtige woord. Een krachtige woord. Ek dien nie God, omdat ek nie mag nie. Ek dien God, omdat ek dit nie wil doen. Ek wil nie die sonde doen. Want ek is lief vir die Here. Nie omdat ek nie mag nie. Omdat ek nie wil nie. Vers 58, ons Here buiten kom sê, maar God sê dank wat ons oorwinning gee, deur ons Here Jesus Christus. Daarom my geliefde broeders, wees dan vastig, onbeweeglik, altyd oorvoedig in die werk van die Here. Omdat jy weet dat jy arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Hey, dit wat jy doen vanmorgen is nie te vergeefs by die Here nie. Al praat jy met jou siel, al draai sy rug op jou, al aanpraat, tot hy nie. Dis nie te versmaai nie, dis nie te vergeefs nie. Hou aan
jou tieners te gee. Hou aan om te seën. Hou aan om ander op te lig. Hou aan om met ander te kommunikeer. En hulle altyd op 'n vlak te plaas. Dat mense kan voel hulle is menswaardig. Hou aan. Dit is nie te vergeefs nie. Hou aan oor jou nasie spreek. Spreek dit. Al lyk dit nie goed nie. Spreek dit. Hou aan. Al lyk hierdie vrou van jou moeilik. Praat lewe na. Tot dan. Al lyk die omstandighede jou om jou rof. Spreek lewe, want God sê jou arm is nie te vergeefs nie. Ek sluit af, net om saam te vat vanmôre vir u. Die gesalfdes van die Here oorwin die duiwel. Heer, nommer 1 die bloed van die lam as vrywillige saak. Ek wil die Here ken. Christus deur sy kruis dood. Hom wat lag het oor die dood. Hy vernietig. Maar met die duiwel. Tweedens, hoor van hulle getuienis. As 'n sterk wapen, as 'n swaard van die gees, die woord van God, deur geopenbaarde prediking, nie teologie nie, nie tradisie nie, geopenbaarde teologie, of enige evangelie aan jou bekend te maak, wat magtig is deur God, die vestings in jou lewe neer te werk. Dit jou volharding. Moenie toe opgee nie, vriend. Dit jou volharding. Jou langmoedigheid. En die lyding wat jy in is. Volhard dan. Want hulle lewe ook nie lief het. God gaan die uitkomste gee. Want die liefde vir die lewe in stryd staan met jou loyaliteit teenoor Christus, jou liefde vir Christus, sal jy bereik